Ons Peters en Graad 000 maats het hierdie week 'n baie spesiale kuiergas gehad. Juffrou Nicoline het ons meer kom vertel oor babas. Wat hulle eet, hoe hulle doeke lyk, waarmee ons hulle skoonmaak en al die benodighede wat babas gebruik. Ons kon sien watter oefeninge 'n baba moet doen om sterk te word. En met watter speelgoed 'n baba speel. Babas hou van melk. Dit laat hulle sommer vinnig groei. En saam met die nodige slaap is ons babas sommer een van die dae groot, sterk welpies. Leeuwenhof Akademie, kom ervaar die verskil.